Ja, nee, wat fout? Ek weet nie, ek voel so af deesdae. En daar's soos 'n gat in my hart en ek weet nie hoe om dit te vul nie. Wag, ek het 'n plan. Wat doen jy? Ek probeer help. Daar help glad nie. Nee, kyk. Hierdie is die vorm van my hart. En niks pas daarin nie. Wel, dalk moet ons 'n partytjie hou om daai gat te vul. 'N Partytjie? Ja. Nou, dit is toe. Wat sê jy? Okay. Nou, ons gaan soos aan. A few moments later. So, Danai, ek sien jy's alleen. Is jy okay? Nee, niks werk nie. Niks wil hier inpas nie. Het jy 'n koekie probeer? Jy kan my hier net 'n koekie probeer. Okay. Ek sal dit sien. Bewaar dit met jou. Dat was steeds nie. The next day. Hallo, so ek het hier 'n nuwe kossoort gekry. Ja, dit gaan oor burgers en chips. Ag, dit is so lekker. Is daar sous by? Daar is sous by. Okay. So is jy okay? Ja, niks wil hierdie gat vul nie. Probeer hierdie een. Ja, ek kan hierdie een ook probeer. Dit help niks nie. Hierdie het nie gewerk nie. Hierdie het ook nie gewerk nie. Ek verstaan nie wat gaan aan. Hoekom werk niks nie? Ek sien maar Liana. Ek kry dit reg nie. Dis hopeloos. Wag. Ek weet dalk waarna jy soek. Wie is jy? En wie is hierdie Jesus? Jesus is wonderlik. Laat ek vir jou vers lees. Efesiërs 2 vers 8. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Wel, hoe kan ek van hierdie Jesus leer? Kom Sondag kerk toe. Dis 'n wonderlike beginpunt. Ja, dit is waar, dit is waar. You want it to be worth it. Okay, 1, 2, 3. So lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gestuur het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar die ewige lewe sal hê. Dankie, Kobe. Alles is terug. Ek het nooit jou naam gekry nie. Ah. Of met Sondag kerk doen. Oh, ja.